goeie dag, welkom by jou vraag beantwoord. Ons is hier vandag, ek is Werner en jy is? Reinhard. Toch sê, hoe gaan het? Altyd goed. Ek bly om het te hoor. Het ons enige vraag vandag? Ons het heel wat vraag, ons sal kyk hoe ver ons kom. Fantasties, kom ons begin met een gebed en dan begin ons met die takel. Liewe Here, dankie vir die wonderlike liefde en sorg, dankie vir die voorreg wat ons het om die Bybel te kan oopmaak, daaruit te lees, daaruit te leer. Seën ons nou, liewe Here, in ons verstand, dat ons kan raak sien dit wat U vir ons wil wys. In Jesus naam vra ek dit asseblief. Amen. Amen. Nou ja, ons eerste vraag, Werner, is Archeologiese opgrawings wys hoe plekke so diep ondergrond begrawe is. Wat het gebeur dat dit so diep begrawe is? Jy het nooit gehoor dat ander dele van die wêreld so diep begrawe is nie, want nou sal die mense afgaan en afgaan, afgaan en dan sien hulle hier is hierdie huis of hier is hierdie vlakke. Jy weet of hierdie paleis of hoe die mense dan so die mense diep onder die grond gebly die kyker begrawe weet hoekom so diep gaan? Jy weet hoekom is alles nog net hier bo waar ons is. Maar sê hulle dis dieper, ek wil nie die vraag verstaan, sê hulle dan is het dieper in Bybelse plekke as elders, of vraag hulle vir archeologie in die algemeen? Nee, oor die algemeen, enige iets wat opgegrawe word of in die Bybelse plek is of nie, is dat, hoekom is daar al hierdie la? Bijvoorbeeld, hulle is tans besig om op te grawe en hulle soek die graf van Alexander die Grote. En dat nou oorals oor het in Egypte en in Alexandrië, oorals oor. Maar elke keer moet hulle afgaan in hierdie la. So nou het hierdie stad Alexandrië, nou ons weet Alexander die Grote die stad gebou in Egypte, en is nou om vernoem. Maar nou, wanneer hulle gaan na, kom ons sê, 2000 jaar gelede, of selfs voor het, dan gaan hulle al af. Hoekom? Het daar dan nou het die mense net boop mekaar gaan staan en bou, hoekom, wat gaan aan? Nou, dis nie een antwoord wat ons uit die Bybel uitkry as sodanig. Precies. Maar dan van wat mens kan verstaan van archeologie en van hoe nedersettings plaasgevind het, is in die perfecte wêreld, dan het die mense wat gebly het op 'n sekere plek, en dan was daar 'n aanval van iemand anders, en had hulle dit gebrand, en dan is daar die dik laag as wat op die grond lê. En dan het ander mense net boop dit dan kom bou, dat hulle nuwe goeders kom sit boop dit. En dan kan jy sien, o lekker, hier is 'n lekker groot laag as, ons is nou van die een groep mense, skuif ons nou in na die volgende groep mense toe. Maar dit is nie hoe dit eintlik werk met archeologie nie. Maar daar was nie grondverskuivingsapparate soos wat mens nou vandag, ek meen, op elke tweede straathoek is daar 'n groot geel machine wat besig is om grond rond te skuif. Dit was nie 'n algemene verskynsel op daai stadium, en as 'n plek dan afgebrand het en goed, en hulle wil niet gaan bou, dan het hulle maar net aangegaan. In baie gevalle, dan sou dit asgate wees, wat mense gevind het. En dan hang dit af van hoe diep die gat gegrawe was, wat die goeders ingegooi was. So dit hang af. As ek nie mis het nie, die groot een van die groter archeologiese opgrawings word genoem die Gate Cliff Rock Shelter in Amerika, en hy is, ek dink die uitgrawing is 650 kubieke meter groot. Maar dit is nie pertinent noodwendigerwys 'n betekenisvolle syfer nou vir enigiemand nie. Die hoe diep die uitgrawings is, hang baie af van die materiaal wat in die tussentijd al rondgewaai het, as het nou in woestijn atmosfeer is, byvoorbeeld woestijnomstandighede, daar is soos baie verskillende goeders wat daar op 'n impak het. Maar vir ons doeleindes, wat nou as Bybelstudente na die saak kyk, aanvankelijk, toe was archeologie, en ek is nie seker ek beantwoord heeltemal die kykers se vraag soos wat hulle wil hê nie, as ek verkeerd is, stuur weer 'n vraag en dan probeer ek om het beter reg te kry, maar aanvankelijk toe het die mense wat opgrawings gedoen het, dat hulle amper 'n fortuinsoeker benadering gehad het, die ou wat kan terugkom met die beste voorbeeld van die, gaan dan sy fortuin maak. Enige persoon wat al een van Indiana Jones se flieks gekyk het, sal weet waarvan ek praat. En toe was daar twee mans, die een se naam was William Petrie, as ek reg onthou, en die ander een se naam was William Flanders,
ek is nie seker, ek dink ek is reg op die name, maar hoe het ek al sê, die manne het begin om te sê, hoor, ons kan nie net instorm en gaan uitgrou en kyk wie kan uitkom met die blinkste stuk blik nie, en hardloop na een museum en dan hulle naam gaan maak vir kyk wat het ek gevind nie. Het hulle gesê, nee, baie systematies moet daar te werk gaan, dat jy nie net sommer goeders vernietig, want in die uitgrawe proces, dan kan jy skade aanrig aan ietsie wat miskien betekenisvol is. En hulle vertrekpunt is dat hulle was bybelstudente. Hulle daarna toe gegaan as historici wat geglo het in die woord. Nou, archeologie is heeltemal te onakkuraat of onprecies, moet ek eerder sê, nie onakkuraat, maar onprecies, om te kan sê, die Bybel is op hierdie punt specifiek, dan is hy reg. Maar daar is baie min goeders wat eintlik op geskryf is, uit die antieke Midde-Ooste. Die beste voorbeeld daarvan is die Dooie See perkamente, en dit is maar een. Daar is baie min goed wat eintlik op geskryf is, om te gaan sê dat, kyk, daar staan het geskrywe, en ons kan nou vergelyk met 'n buite Bybelse bron, daar staan het ook geskrywe. Mens kry dit nie baie nie. Maar wat mens wel net kan... Net name en plekke en konings en al die type van dinge. En bewyse van, soos byvoorbeeld... Het in geval baie minstuk en al die meer. Ja, of dan soos die toring van Babel, is dat dit daar was in anders plekke in die antieke Midde-Ooste, dan het hulle ook in die stijl het hulle gebouw, soos hulle noem het een ziggurat. Nou nie soos een piramide nie, maar een ding wat soos blok. Ek het eintlik hier, ek sou nou graag hier so wil teken. Waar is iets om op te teken? Maar, dis net in staande. Ek is seker die kykers volg wat ek bedoel. En die, so, archeologie gaan altyd net aanvullend wees tot dit wat ons hier so verstaan. Jy gaan nie noodwendigerwys ietsie kan bewys, want die Bybel is baie meer precies in baie aspekte as wat archeologie is. Want een groot gedeelte van archeologie, dan moet mens sê, ek dink hierdie is daar, ek dink dit is daar, dis moeilik om klinkklaar te sê, hierdie is absoluut soos wat het is. So, ek is nie seker het beantwoord die kijkers die vraag nie, maar... En ook deel van die vraag dan nou is dat, jy weet, het die mense nou diep onder die aarde geblei? Nee, het het nie. Met tye, het mense net die plekke weer oorgebouw en boorgebouw, en so het aangegaan, jy weet, en soos... Jy het baie keer, wanneer jy nou archeologie studeer, sal hulle praat van hierdie tel. Ja. Jy weet, en soos hulle nou sien, is die verskillende beskawings en die verskillende vlakke. Ja. Soos jy in die verlede nou terugdelf. So, en dit is ook ek om hulle dan versigtig sal werk, op die manier wat hulle dit dan opgrawe. En dit is wereldwijd so. Jy het baie keer, sal mense denk, dit is net bijvoorbeeld in woestijngebiede. Jy het waar die sand nou waai. Natuurlijk is nou meer sand wat waai en vinniger compacteer, maar... Jy het wereldwijd, jy kan selfs kyk na opgrawings in China. Jy weet, sal jy ook sien, dit is ook in laag. En wat vir my baie interessant is, so buiten die beskawings, as jy nou verder gaan, dieper gaan, en jy wil gaan kyk na vlakke, waar mense dan nou diere, beendere uitgrawe ensovoorts, is dit ook in laag. Ja. Maar daar die laagste die sien is natuurlijk op een hele ander vlak, baie meer gecompacteer, dus jy kan duidelik sien dan, as ons gaan studie maak oor die vloed, dan sê jy maar, dit het aan grotendeel ook hier met te doen gehad, waar jy gaan kyk na waar die vloedse laag sal wees, en daar die beender is een verspreiding. Ja. Maar dit is op een hele ander vlak, maar as jy net gaan kyk na die archeologie, en huise, en tempels, en al die type van dinge, dis nie dat die mense ondergronds gebleid. Nee, glad nie. Maar dan hulle het nie ondergrond geblei nie, maar dan die interessante ding dan vir ons weer eens, as nou na die Bybel kyk, is dis een van die groot archeoloë, is dat hy het gesê dat dit is die doel vir oë hiermee is, vir 'n ingeligte dialoog, ek glo dis wat hy, as ek reg onthou, is hy gesê, 'n ingeligte dialoog tussen die tel, soos wat hy genoem het, tussen die tel en die teks, dat mens kan sien, okay goed, hier het ons nou 'n raakvlak. Die ding is, ek het al met archeoloog gesels, ek sal nogal graag het enigste wat doen, maar dit is een studieveld van sy eie, jy het die mens net soveel tyd in jou leven, maar het is baie interessant. So ek het een paar boeken daar wat ek nou gelees het, en wat my besonders is, wanneer jy kyk na archeologie, is dat hoeveel ontdekkings, en ek noem het ontdekkings, want ons het die geweer afvan, maar dit was onder die grond, of dit was bedek,
en hoeveel ontdekkings hulle al gemaak het waar dit wat hulle gevind het baie gedetailleerde besonderhede in die Bybel bevestig. Ja. Jy weet, byvoorbeeld, daar sal nou, daar sal sekere areas genoem word in die skrif waar hierdie oorlog plaasgevind het. En nou, en skeptici sal kom en sê, maar daardie areas het bestaan nie, die Bybel het is maar net mitologie. En dan daai presiese areas sal dan iewers opgeskrewe staan en hulle sal dit bevind. En dan sal hulle ook bevind, maar dis eintlik in 'n dal waar daar spiespunte is en pylpunte is en al die en is dit ongelooflik. En dan gaan selfs kyk waar hulle dit opgegrawe het en in die mates van die naaste dorpe of stede wat dan bekend is, sal dit korrespondeer met die skrif. Jy weet so wat vir my net fantasties is, byvoorbeeld soos in 10 jaar terug het almal die spot gedryf met Nazareth. Jy weet in spesifiek wat sou bestaan in Jesus se tyd. En dat het hy groot geword in so 'n plek. Want nêrens kon dit bewys word as net in die skrif nie. So, maar toe, wat nou so 6 na 9 jaar terug, toe ontdek hulle nou dat hierdie baddens en hierdie badplekke van Nazareth, wat nie gedateer is voor of lank na Christus nie, maar rondom die tyd van Christus, wat jy duidelik kan sien, maar haai, hier grawe ons dit op, so weer eens is dit waar wat geskrewe staan in die skrif. Jy het so argeologie is groot van waarde. Absoluut. Vir ons as Christene, want oor en oor dan bevestig het vir ons dat detail wat net in die Bybel alleen staan, nie op ander plek nie, nie op ander Bybelse bronne nie, kom dan nou hier uit die grond te voorskyn en ons kan sê, werklik waar. Jy weet so, byvoorbeeld is daar die koriesrol. Ja. Jy weet wat hulle opgegrawe het. En daar kan jy duidelik sien, jy weet dat Kores was 'n werklike persoon, dieselfde met Nebukadneser. Jy weet, so kan ons na een na die ander gaan, en elke keer word het opgegrawe. So archeologie het bied vir ons groot waarde vir ons as Christen. Verseker, en een van my gunsteling voorbeelde van daai is dan al die kritiek wat op 'n stadium gegee was, of wat gelig was oor Dawid. Wat hulle gesê was, maar daar was geen bewys van iemand met die naam van Dawid nie. Totdat hulle daar ontdek het, is dit 'n klip in wat daar op die naam gehad het van die god Chemos, en wat gesê het is dat wat eintlik 'n lofsang van daai stam was vir hulle god Chemos, en wat gepraat het van Dawid. En daar is ons melding van dit wat in die Bybel staan. Die bevestiging van daar was 'n afgod soos dit, en Jesus Dawid se naam, en dit is werklik waar fantasties. Nou, hier's 'n vers wat Jesus spesifiek iets sê in die Nuwe Testament, en hy sê, as julle nie gaan nie, gaan die klippe uitroep. Nou, dit is toch die klippe wat uitroep, want hulle is besig om te grawe, en hulle haal die klippe uit, en van die goed is ons selfs versteen of gemaak van klip, en hierdie klippe roep uit. Dit verkondig, en weet jy wat, nee, hoeveel ongelowiges, ateëste, agnostici, skeptici, moes hulle op hulle neuse kyk, wanneer daai klippe begin uitroep, verstaan, wanneer, en dit is 'n degelike proses, waar hulle stof dit af as jy nou gesê het, hulle maak nie te gat, en dit is tydsaam, maar uiteindelik daai klippe spreek, jy weet, en dit is wat vir my so fantasties is. Ek as 'n Christen word nie gevra deur God om net blindelings te glo nie. Daar is voldoende getuienis vir ons geloof. Ja. Jy weet, so, en soos jy het net nou verwys na die dooie see-skrolle, ne? Nou, daai rolle wat nou ontdek was, jy, toe hierdie skaapherderkie nou die klip gegooi het, en het tref nou hierdie fase, en ontdek, maak hierdie ontdekking. Dit is ook 'n ontdekking wat vir ons wys, weer eens, dat dit wat ons hier het, namelijk die woord van God, die Bybel, is betroubaar. Ja. Want, toe hulle daar die perkamentrolle gaan vergelyk, wat nogal in 'n goeie kondisie was, toe het ontdek was, van, dis so droog in daai area, kon hulle sien, maar kyk byvoorbeeld, die boek van Jesaja. En ten volle. Hulle het die hele boek daar gekry omtrent. En amper woord vir woord is het identies met wat ons vandag het. Ja, ja. Jy, dit is soos in... Geen verskil. Kan jy vir jouself indink na soveel duisend jaar,
En daar is geen noemenswaardige verskil wat sal sê, hoe ons moet hierdie deel van ons geloof aanpas nie. Dit word bevestig. En daardie rol is authentiek. Niemand in die wêreld betwyfel dit nie. Jy gaan geen wetenskaplike of geleerde kry sê, nee, weet jy wat, dit was 'n vervalsing nie. Nee. Dis te duidelik, jy weet, of het nou, jy weet, met radiometriese, jy weet, metodes gemeet word of getoets word, of wat die manier hulle ook daarna kyk, dis authentiek, dit is wat het is. En nou ding in myself, sjoe, as 'n gelowige, dan word ons uitgedaag vandag deur die wêreld. Waarom glo ons die? Waarom glo ons die Bybel? Hoe kan ons die Bybel glo? Dis maar net 'n boek, dis mense se menings, dis mitologie. En dis hoekom hierdie vraag vir my baie waardevol is. Is nie net om te sê, o, weet jy wat, die mense het onder die grond gebly nie. Ons het hierdie verskillende lae. Daardie lae is vir my 'n bewys vir my geloof. En dat ek dit so stel. Gister het ek 'n sessie gehad met 'n jong man wat nou vir meer as 'n jaar nie meer kerk bywoon nie. En ek vra vir hom, het iemand jou seer gemaak? Het iemand jou kwaad gemaak? Het iemand jou tenaar gekom? Nee, is niemand in die kerk. So wat is die probleem? En hy sê, dis nou al vir 'n paar jaar dat ek vir die Here vra, Here, wys Uself aan my. Praat met my. Ek vir die tasbaar ervaar, maar die Here stil, sê hy. Die Here praat nie met hom nie. So hy het nou tot die konklusie kom, daar's nie 'n God nie. En die Bybel is niks seggend. Nou probeer ek met hom gesels en vir hom sê, maar kyk, die Here probeer hard om met jou te praat, hier sit ek selfs. Né? Nee? Maar op ene kom ons gesprek nou uit waar ons nou die gesprek moet hê van al die neigings in die wêreld en geloof en filosofie en nie geloof en al die dinge. En ek sê vir hom, jou roete, want jy het nou betuidelik, hier is jy nou op 'n roete, jy soek nou na waarheid. Jou roete gaan jou vol sirkel terugbring, net na een ding, en dis die Bybel. Daar is niks, en ek noem dit, terwyl ons op hierdie onderwerp van argeologie is, ek wil hê die kykers moet mooi hoor, daar is niks in hierdie wêreld, wat ek en jy kan gebruik, om ons geloof te bevestig, behalwe die skrif nie. En hy soos in, hoe bedoel jy? Ek sê, kyk hier, so jy wil hê die Here moet jou antwoord of met jou praat of iets tasbaar. So, moet hy Engels stuur of self hier langs jou kom sit en met jou praat. Maar selfs dit, hoe gaan jy weet dis die Here? Want dit, al hierdie dinge wat hy ook al wil hê, soos 'n stem. Hier is die stem. Hoe weet jy dis sy stem? Dis alles jou sintuie en jou 5 sintuie kan jy nie op staat maak om vir jou te wys wat is realiteit nie. Realiteit moet bepaal kan word deur iets ekstern van myself. Maar iets wat ek kan sê en beskou, maar daar is betroubaar. Dit is soos as ons nou die diameter en die omvang van hierdie tafel wil meet. Jy kan sê dit is 'n meter, ek kan sê dit is 1.2. Maar selfs die feit as ons sê ons het al klaar iets bepaal dat ons het 'n sekere maatstaf daar. Maar net 'n eksterne maatstaf sal vir ons duidelikheid kan gee oor waaroor ons saamgestem het. Die hele wêreld moes basies saamstem hoe ons dinge meet. Ja, ek weet daar's verskillende metinge, maar en standaarde, maar almal moes saamkom en sê, weet jy wat, ons aanvaar dit so. Maar niemand kan saamkom en die wêreld kan nie een saamkom en dis wat die einde Openbaring voorspel wat hulle gaan doen in Openbaring 13. Maar die wêreld kan nie saamkom en sê, weet jy wat, ons stem saam. Dis waarheid of realiteit nie. Want ek en jy kan nie realiteit bepaal nie, want die realiteit is altyd groter as ek, want ek is net deel van 'n realiteit, so dis buite my. So al ek dit sal kan doen is deur iets wat ekstern is, en nou sê ek vir hom, en dis die woord. Hoe weet ek? Want argeologie wys vir my, elke keer bevestig dit die woord se akkuraatheid. Ja. En dan kom profesie en wys vir my dat God het voor die tyd voorspel en dit het waar geword en so kan ek die Bybel dan vertrou. Want dis net hierdie, dis die enigste iets, en ek sê iets, want sommige mense is nie gemaklik met 'n heilige boek nie. Maar dis die enigste faktor
Dis soos die X-faktor. Dis die enigste faktor buite myself en buite enige iemand se opinie en logika wat kan bepaal wat is waarheid en wat die toets van die tye kan deurstaan. Daar was niks anders, so ek sê vir hom. En ek het vir hom verskillende bronne opgeneem mense wat jy gaan nou alles ondersoek is fyn. Dit vat jy 5 jaar, 10 jaar, hoe lank het ook al vat. Maar jy gaan net jou tyd mors. Want jy gaan deur hulle almal werk en jy gaan deur baie hartseer gaan. En jy gaan maar net weer terugkom en sê, "Sjoe. Dis net die Bybel." Dis nie die Bybel. En dis hoekom argeologie van waarde is. God vra my nie om blindelings te glo nie. Want dit is baie keer ateëste agnostisie se aanval op Christene. Ja, hele groep blindelings het glo net. Het only believe. Dis nie waar vir ons staan nie. Ja, God vra ons om net te glo, maar nie blindelings nie. Gebaseerd op wat ek en jy kan logies van sin maak met dit wat argeologie vir ons bring in profesie. Maar die daar's 'n hele beweging wat al, ek meen is al, dis al meer as 100 jaar is dit aan die gang van mense wat sê dat die Bybel is nie geïnspireerd nie, dit is maar net enige ander vorm van literatuur, dit was na die tyd geskrywe en daai is een van die groot argumente wat hulle dan maak om te sê nadat iets reeds plaasgevind het, toe gaan skrywe hulle asof hulle eintlik in daai tyd was. Dit was nie eintlik Daniël wat hierdie geskryf het nie. Dis iemand anderster wat dit geskryf het. En hy het net gesê, "Ja, hoe gaan ek nou hierdie laat goed lyk? Okay, kom ek sê ek is Daniël en ek bly eintlik in daai tyd en dan probeer ek om te verkoop aan mense." En dis die benadering wat hulle dan mee kom. En die vraag wat dan uit daai uitspruit is dat, "Maar hoe is dit moontlik dat ietsie soos daai sal gebeur want daar's soos 40 verskillende skrywers van hulle was konings, van hulle was skaapwagters, van hulle was profete, van hulle was konings, van hulle was uitlanders. Jy weet, dit is 'n hele verskeidenheid van mense. Op drie kontinente, verskillende kulture. Ja, en verskillende tye van hulle lewe ook. En is dieselfde storie wat die heeltyd gekommunikeer word. En op die einde van die dag, dat as mens As 'n mens wil glo dat nee, profesie is nie waar nie, nee, hierdie goeters het nie gebeur nie, nee, hierdie is nie 'n geïnspireerde boek nie, jy het eintlik 'n moeiliker pad wat vir jou voorlê. Want as mens aanvaar hierdie woorde wat hier geskryf is, dit is die woorde van manne wat geïnspireer is deur die Heilige Gees. Hierdie is die enigste boek wat ons het. Dis die enigste boek waar dit 'n onskeibare vereniging is van die goddelik en die menslik. En jy kan dit nie van mekaar skei nie. Daar's 'n menslike werk wat hy gedoen is, want ons 'n man wat geskryf het en dan die Heilige Gees het hom gelei. Dis soos ons Petrus wat daarvan gesê het, is dat soos wat hulle gelei was deur die Heilige Gees, aangedryf deur die Heilige Gees het hulle geskrywe. Dis 'n geïnspireerde boek en hierdie is die finale woord wat ons het op lering. Ons kan sommer daarna toe gaan en dis in 2 Timoteus. Dis in 2 Timoteus. Dit is so mooi. Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. En so het die Here dit ook vir ons gegee, nie al die waarheid wat argeologie aanbetref, als op een slag nie, als was nie onmiddellik beskikbaar en daar is dit en goed, dis nou 'n voldonge feit. Soos die Fransman sê, fait accompli. Dit is nie als net afgehandel nie. Dit was stukkie vir stukkie, soos wat daar 'n vraag gekom het, en daar's 'n punt, en daar's dus mense wat sê, daar's dus niemand soos David nie. Volgende oomblik, dan is daar ontdekking hier, so opgrawings wat sê, kyk daar is iemand soos David, hy was daar. En die een na die ander van daai. So, ons is baie dankbaar vir mense soos Flinders Petrie en William en Flinders Petrie en William Albright. Dit is die name wat ek vir gesoek het. Flinders Petrie en William Albright. Ons is dankbaar vir manne soos daai wat gesê het, hoor, kom ons standaardiseer opgrawings.
kom ons standaardiseer archeologie, kom ons doen hierdie reg en versigtig, ons dokumenteer dit deeglik, om seker te maak dat ons dan dit wat hier binne is, ons 'n sinvolle dialoog kan hê tussen tel en teks. Is interessant wat jy nou gesê het oor die meer as die laaste 100 jaar. Jy dat dit liberalisme het basis so 150 jaar waar dit nou min of meer ontstaan het. En as jy gaan kyk eintlik na elke tegnologiese revolusie wat ontstaan het, is dit elke keer wat dit stiekrag gegee het aan mense wat hulle logika meer vertrou en meer opkyk na die mense rationaliteit en se vooruitgang. Ja, ja. En dan elke keer die vertroue skaat aan God se woord. Want nou dink ons is so slim. Elke keer. En ons is nou in daardie volgende facet nou, wat ons nou inbeweeg het. En nou weer eens is daar hierdie oplewing van die mense so wonderlik en slim en een wegbeweeg van die woord. Jy weet so, jy sien het nou al vir hierdie vier siklusse, jy het, en nou is ons hier waar ons werklik waar geconfronteer word met logika verheffing bo die woord van God. Ja. En dit sien jy, want jy sien hoe dis in die woord, so slim is met hulle methodes van uitleg, dat eindelijk wat hulle doen met dit is, hulle raak net ontslaaf van alles wat is geskrewe staan, en hulle gespreek hulle gedagtes. Maar wat oor is, is basis niks nie. Ja, ja, en dit is, die geneiging om te sê, maar ek is eindelijk slim, en hierdie is dan ondergeskik aan my gedagtes. Dit is een baie giftige plek om te wees daai. Dit is een baie gevaarlike plek, en dit is baie makkeliker om dan nederig na die woord te kom, en te sê, okay, wat kan ek dan hier uitkry? Hoe kan dit, wat sê die Here vir my, en hoe kan ek dit dan toepas in my lewe? Want waar kom mens daaraan, 'n man wat sterwe vir ander, wat sondeloos was, wat dan al die straf gaan dra, nie sy mond oopmaak nie, en dan is daar nog 'n vervulling van die hele reeks profesieë wat saam met dit gaan. Waar kry mens iets soos dit? Waar kry mens 'n God wat die hele tyd besig is om uit te reik na 'n volk wat glad nie belang gestel het om saam te werk nie? Die genade van die Here is net verstommend. Dis absoluut net verstommend. Maar daai wat jy nou noem van die liberalisme en mense wat gaan soek vir hulle is amper muggiesifters, as ek dit so kan stel. Hulle is 'n muggiesifter wat hulle gaan soek vir een of ander fout en hulle sê, "Ha, kyk daar, dis nie die waarheid nie." Dis sinneloos, want wat hulle sê is dat ek verstaan het nie, daarom kan het nie waar wees nie. Maar dit is heeltemal agterste voor. As ek nie iets verstaan nie, dan beteken ek 'n bietjie dieper gaan kyk. Ja. Daar was byvoorbeeld, daar was 'n groot argument wat gemaak was deur, en hy is eindelijk hier van die Kaap af, een man met die naam van Ahmadidat, wat hy gesê het is dat Jesus' 3 dae wat hy in die graf was, dis onmoontlik, want, en hy toe gaan tel hy die tye, en dan sê hy daar so, maar dit was nie 3 dae nie, en as gevolg daarvan dat dit nie dit is nie, is die ganse Bybel is net gemors, en al die mense verstaan nie waarvan hulle praat nie. En ander ouens het dit dan, as ek het nie mis het nie, ek het 'n storie op 'n stadium gehoor van dieselfde persoon, wat 'n Christen dier die gesig geklap het op die verhoog tydens sy praatjie, vir hulle gesê, daar draai die wang nou, moet ek die ander een ook daar slaan. En toe eis hulle nog dat hy sy hemp en sy broek sien. Die skrif sê daar, sê jy moet, as ek vir jou hemp vra, dan moet jy die broek ook vir my gee. En sê van, wacht, A, dit sê nie dit so nie. Tweedens, dis 'n verkeerde toepassing van dit wat die woord sê. In die filosofie, as ek nie mis het nie, hulle noem hier 'n strooiman argument. Nou, ek is nou 'n bietjie op gevaarlike grond as ek begin om te praat oor filosofie. Maar desnietenstaande, as ek reg onthou, hulle noem dit 'n strooiman argument, wat beteken is dat ek maak 'n kunstmatige argument op, en dan stamp ek het om en sê ek sien, dis sommer gemors. Maar tussentyd, ek het nie die eintlike vraagstuk aangespreek nie. Jy argumenteer eintlik met jouself. Ja, ek het 'n kunstmatige argument gemaak, en dan stamp ek die ding om. Hier is my huis van kaart, ek bou huiskaart, dan stamp ek om en sien, die hele huis gaan val. So ek, nee, wacht, maar ek het nie die huis van kaarte omgestamp, ek het nie die huis enigszins iets mee gedoen nie.
Nou, Peter skryf hierse oor, hieroor vir ons. En dis in 2 Petrus 3. So julle kan gou saam blaai soen toe na 2 Petrus 3 toe. Ek is seker dat julle het 'n woord naby. En hy begin om te sê, dis reeds die tweede brief, geliefdes, wat ek in julle skrywe, ek wil deur herinnering julle suivere gesindheid opwek. Suivere gesindheid is 'n belangrike standpunt met die, dat as mens nie 'n suiwer gesindheid het nie, maar jy kom eintlik in met 'n slenter, dan is al klaar hierso, dan is al klaar 'n fout. Vers 3, dit moet julle veral weet, dat daar aan die einde van die dag spotters sal kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel, en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want van dat die vaders ontslaap het, bly alles soos het was, van die begin van die skepping af. Want moedswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemele was, en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het, deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. En dan gaan het verder, ek wil gou net hier een ding beklemtoon, met die dat ons nou praat oor archeologie, net hier so hak, hulle sê, wat sê die spotters? Hulle sê, dit bly alles as het was van die begin van die skepping af. Nou hierdie spotters erken daarom dat daar was een skepping, weet in Petrus' tyd, dan, dis interessant, want nou is daar baie mense wat sê, nee, maar dit was nie een skepping nie, dit is net een sop, en die sop het teen mekaar gevryf en toe slim geword, en toe, het is nou baie kort, ek dis nou een wanvoorstelling daar, het is my eie strooi man, wat ek nou daar gemaakt, maar julle verstaan wat ek bedoel, die argument is in of aanbidding van die skepper, of aanbidding van die skepping, of skepsel, maar daai wat het sê, alles bly soos het was van die begin van die skepping af, binne in archeologie of enige, of geologie, of een van hierdie disciplines, dan is daar die voorveronderstelling dat toestande is dieselfde deurgaans, alles, dwarsdeur, dat alles is precies dieselfde, en die kalium 40 toets, as ek is ook 'n koolstof toets ook kan doen, want die omstandighede is dieselfde volgens hulle. Ja, maar die kalium 40 toets, dis deel van sy voorveronderstelling. Daar was nog altyd hierdie type omstandighede, hulle aanvaar dat daar was nie additionele kalium 40 bygevoeg in hierdie proses nie. Hy begin met 'n sekere hoeveelheid, hy het 'n sekere hoeveelheid verloor teen 'n lineêre tempo. Sodium kan bereken. So nou is hulle besig om net te sê, dit pas binnen my wiskundige vergelyking, en so dan doen ek het so. Maar dit werk ons nie so nie. Dan dis ook 'n strooi man van sy eie. Dis 'n versinsel. Maar dis moedswillig daai. Eerder is om te sê, soos wat 'n goeie wetenskaplike veronderstel is om te doen, kom ek gaan kyk na wat kan ek waarneem en wat kan ek kry uit die beskikbare data uit. Eerder is om te probeer om te buig en hierso kry ek koevoet en pas dit in 'n storie in. Net so, ons moenie probeer om dit wat ons hier lees met 'n koevoet te vat en in my verstaan van goeders in te pas nie. Want hoe beperk is ek nie? Hoe beperk is ek? Ek moet eerder my brein vat in die Bybel, dan ek moet hierdie oopmaak met 'n koevoet, om te kan sê, Here, maak my gedagtes oop, dat ek dit kan verstaan wat hier binne is. Want die een, soos wat mense deur die Bybel gaan, die een ding na die ander, dit is net die wonderlikste voorreg om die woord te kan lees. Die Here is vir ons baie goed, maar gelukkig, ek sien sommer hierso, dis nou in vers 9 van 2 Petrus 3, die Here vertraag nie die belofte, so sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemel met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werk wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel in Gods vrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. En sê dit daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, mens kan slegs daai dinge verwag, indien mens eintlik glo wat hierin staan, deurdat ons eintlik sê, maar wag, goed, dit is so, okay, wag, dit is so. En wat is eintlik die punt van hierdie ganse verhaal wat hierso vertel is?
dit is God wat sy hande uitstrek na 'n volk wat eintlik nie belang gestel het nie, maar hy bewys sy liefde oor en oor en oor, en hy kom, as hy sê hy kom, dan kom hy, ja. Dan kom hy, so dan moet ek kies, ek moet kies om te sê, maar ek is dan die mindere, en om met 'n nederige benadering te gaan na die Here toe en te sê, okay, wat sê die, wat kan ek hieruit leer? Eerder is om te sê, ja, my opinie hieroor is dit, en daai is net sommer sis, en dit is so, dit is die verkeerde manier. Een mens gaan nie so in die huwelik in, he, gaan mens. Mens kan nie eers suksesvolle K53 slaag, vir diegene wat nog op daai stadium is. Weet, vir enig iemand wat die K53 wil gaan slaag, gaan doen nie het maar net wat die boek sê, anders gaan jy net, jy gaan die toets dop, jy gaan bly dop, die rooi ding daar met die 6 hoeke, wat sê stop, ja, dit is maar wat jy doen, aan hierdie kant van die lijn, nie een halfpad oor om nie, so, ek dink ons het nog een vraag, ek gou hier so loer, reg so, o, oh, dit is een groot een hierdie, praat van openbaring 14, verduidelik op camera, ek weet nie of ons genoeg tyd het om openbaring 14 te verduidelik op camera. Ja, dit is een groot een, dit is een baie groot een. Kan ons om laat oorstaan vir volgende keer, want ek het een vraag, daar is een vraag hier. Kom ons doen een korter een en dan doen ons om die volgende keer. Goed. Ja. Maar ek is recht op openbaring 14, maar laat ons die volgende een doen. Die volgende vraag hier, so het eindelijk dit baie te doen met wat ons nou hier so oor gepraat het. En dit is een kyker uit Zambia uit, en hy het een vraag om te vraag, en hy sê, volgens die Bybel het dinosaurusse ooit bestaan, is wetenskap recht daar oor? Ek denk so, Werner is nou baie opsetlik. Want ek wil nie die vraag beantwoord nie. Laat ek het so stel, hoekom ek nie van die vraag hou nie, dit is een baie belangrike een, is dat daar is een risie tussen christene. Ok? Sommige argumenteer, daar was dinosaurusse, wat God geskape het, en dan is daar sommige christene wat argumenteer, daar is dinosaurusse wat die duivel daar gestel het. En wat kant jy ook al vat, dan raak die mense baie warm onder die kraag. Ok? So dit is nogal een moeilike een, en dit is nie asof ek nou die Bybel gaan wys. Kyk, daar's verse bijvoorbeeld in Job ensovoort wat die mense nou probeer gebruik om te probeer bewys, kyk hier, God het hierdie baie, baie sterk dier gemaak. Ja. Bijvoorbeeld, ons gaan na Job 40 toe gaan en 39 ensovoorts. En dan sal het dan vir jou daar beskrywings gee, jy weet, wat en ek verstaan, jy weet, ek verstaan wat die mense probeer, bijvoorbeeld Job 40, hy praat daar so van in vers 10, kyk, daar is die seekoe wat ek gemaak het saam met jou. Gras eet hy soos een bees, kyk toch, sy krag is in sy kruis, sy stert in die spieren van sy buik. Hy hou sy stert reg, hy soos een seder. En sy sê, kyk hier so, dit kan nie een seekoe wees nie. Want een seekoe, sy stert is maar, maar een klein dingetjie. Hy het nie een seder van een stert nie. So hierdie is een van haar groot dinosaurus, soos hy. Ja. Of ons nou sê die T-Rex, wat is hy ook al wil noem. Ja. En dan sê hy, kyk hier so, sy gebeente is pype van koper, sy bene is so stawe van uister. Hy is die eersteling van die wee van God. Hy wat hom gemaak het om sy swaard verskaf. En dan sê hulle, kyk hier so, dit is duidelik dat dis wat was. En dan het jy nou ook hierdie verskille van hierdie persoene wat dan nou sê, God het hierdie dinosaurusse gemaak, dat van hulle was uitgewis, soos wetenskapelike sal sê, deur meteoriete en die en daar die en uitsterwing en dan sê jy nou weer ander christen, kyk nie, hulle het omgekom in die vloed. En dan kry jy nou ook christene wat sou sê, daar was sommige dinosaurusse wat dan nou op die ark was,
maar wat met ter tyd uitgesterf het, die wat nou klein genoeg was. Daar is baie verwarring. Daar is baie verwarring. Ek kan my siening deel as jy wil, maar dit is nou nie asof jy dit nou klomp verse uit die Bybel nou daar gaan vir te, gee nie. My teorie is dat, my siening, teorie, selfe ding, is dat die Bybel gee vir ons 'n prentjie. Nee, nou die Bybelse prentjie is in Genesis 6. Is my baie belangrike prentjie. En Genesis 6 sê vir ons duidelik. Vers 3: Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat ek vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. In die dae was die reus op die aarde en ook daarna. Toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan en die vir hulle kinders gebaar het. Dit is die geweldiges uit die ou tyd, die manne van naam. Toe die Here sien dat die boosheid van die mense op die aarde groot was, en al die versinsels wat in sy hart bedink, altyd deur net sleg was, het die Here berou dat die mense op die aarde gemaak het, en daar was smart in sy hart. In Noag se tyd was die aarde 'n geweldige, geweldige, afwaartse kurwe. Oh ja. Moreel. Ja. Okay. Nou, as jy gaan kyk, jy sien baie duidelik dat baie van God se mense het toe met die wêreldlinge gemeng. En die Bybel praat hier so nou van reëse. Okay? So daar is hierdie vermenging wat hier plaasvind. En dan wys die Bybel wat in hulle hart en gedagtes is net sleg. Vers 11, okay? Waar die aarde was verdorwe, die aarde was vol geweld. Nou Jesus sê, hoor net my gedagte gang. Jesus sê duidelik in Matteus 24, soos het was in die dag van Noag, soos het wees voordat die seun van die mens kom. Verdorwe. Ok, nou, wat gebeur nou tans? Want dit sal dan wys wat was in Noag se dag, want ons weet die koms is voor die deur. En wat ons sien is dat hier is die geweldige genetiese manipulasie, hier is hier die crossbreeds wat plaasvind, en wat ons sien gebeur is dat daar is laboratoriums oor al die wereld waar hulle goed skep wat jy nie kan glo wat hulle skep. Ek praat van spesifiek spesies gewys, wat jy kan nie glo die monsters wat hulle skep in die laboratoriums. Dit is geweldig. So nou is my vraag, het nie dieselfde gebeur in Noag se dag nie? Ek is oortuig van dat daardie manne, die mense van daardie tyd het honderde jare oud geword. 900, 800, 700 jaar oud geword. Hulle kom van 'n omgewing met 'n atmosfeer wat alles was net meer voordelig as in ons tyd. So daardie mense het tegnologie gehad vandag wat ons nog nie eers het nie. Hulle was baie, baie verder gevorder as ons. Ek sê altyd vir my vrou, ons dink ons is grand met al ons tegnologie. Ons idee wat tegnologie is met waar daai mense was nie. God moes 'n stop bring daaraan. Selfe wat hy met ons gaan doen. En nou is my vraag, hoekom die tipe fossiele wat ons vind, hoekom bestaan hulle nie? My, dis nou maar net my teorie. My teorie sê vir my, is dat God het hulle nie op die ark geduld nie, want hy was nie God se skepping nie. En dis hoekom hulle met die vloed vergaan het. Want hierdie was die mens wat diere van God se skepping gevat het, en hulle gemeng het, met watter tegnologie ook al, en het hierdie gedrogte na vore gebring, en hulle moes sterf met die vloed. So daar is my teorie, dit is ook wat ek sê, dit is nou nie, dat ek het uit die Bybel gaan wys, dat dit nou so is nie, dit is hoe ek dit sien, en natuurlik is baie mense wat nie daarvan hou nie, want vir hulle is dit net, alle dinosourusse kom uit God se hand. Ek verskil daarmee, want ek weet, as ek die Bybel lees, daar het baie verkeerde dinge aangegaan, en ons kan duidelik sien, as ons nou kyk na geologie, na opgrawings, duidelik kan ons by die vloedse lyne uitkom. Ons kan selfs kyk na die rotsformasies net vandag, as ons verby plekke ry. En ons kan duidelik sien, dis die werking van die vloed, niks anders nie, want het was 'n wêreldwye watermassa wat het veroorsaak het. So nou kom jy in, en jy kom in daai vlakke wat jy dan nou hierdie fossiele sal ontdek. Jy het so, ons het hulle nie vandag nie, is nêrens op die wêreld te siene nie, maar het was eens op die aarde. So dis maar net my prentjie wat ek vir myself by mekaar sit.
Maar hoe dit ook al sy, was het dinosaurusse? Absoluut was het dinosaurusse. Jy weet, en daarmee sê ek nie alle, of het nou amfibiese, of wat er type familie ook al, in my kop nou, jy weet, was dier mense se kruisings nie. Ek glo baie daarvan, jy weet, het ook met die tyd dier die mense se impak ook miskien uitgesterf. Maar wat duidelik is, is dat die Bybel sê, God het die, hy sê so, hy het hulle op die ark laat kom en hy verduidelik wat op die ark gaan. Nee? Maar dit wat op die ark gaan, is dit wat jy dan ook lees van wat God geskep het. Jy weet in die begin, so daar is die prentjie wat ek by mekaar sit. Nou, of jy nou verskil of nie, jy het ons allemaal het verskillende opinies, maar dit is waar ek is met, jy het in termen van dinosaurus, het in een klein nette dop, sonder om nou in allerhande detail in te gaan. Maar, anders siening, oor daai, is dat God het alles geskapen, en die dinosaurus het geleef, en die rede hoekom hulle so groot geword, hulle het geleef, as gevolg van die atmosfeer wat so anders is, hoekom het word hulle nie nou so oud nie, atmosfeer verskil. Want ons weet dat dit wat ons nou, van dit wat ons gelees het van die vloedse geval, dit sê hier in, ek was nou so'n 8, ek is 'n verkeerde plek, die fonteine van die diep wat oopgebreek het, waar is dit nou? Maar bijvoorbeeld, Werner, as jy nou olifant so opdiep van die stelle tydperk, ja. Dus ons het sy olifant. Ja. Al is hy groter. As jy nou leeuw sal kry, ons het sy leeuw, want al is hy groter. Maar hier is dieren wat heeltemal anders is wat ons in nou kry. Maar dis die ding, is dat as mens kyk na, daar is reptiele wat mens vandag vind. Precies. Wat baie soortgelijk is. Iguana en al daai goed. Ja, ja. En dan gegewe ander omstandighede, dan kan hy baie groter word, dan kan het anders wees. En dis wat ek nou sê van om, so ons weet die eerste ding van wat het verander. Fonteine van die groot watervloek is oopgebreek, die sluise van die hemel is geopen. Ja, die hele atmosfeer het verander. Helemaal. So dis nou Genesis 7. Ons het op 'n vorige program met ons gepraat van, Noah het dronk geword van die wijn wat hy gemaakt het, want hy het gesê dat hy het nie verwacht dat hy goed gaan gis nie. Die punt is dat atmosfeer het verander. Die ander ding wat ook belangrik is, is in Jesaja 65 vers 25, die wolf en die lam sal wei, die leeuw sal strooi eet soos 'n bees. Ja, ja. So, dan, dit sê vir ons, dat in die dit wat God oorspronkelijk bedoel het. Die oorspronkelijke plan, dan was het so, dat het nie nodig was om vleis te eet nie. Dit is ook in, waar die Here het vir Noah gesê, en ek sukkel nou net om het precies te kry, hoe hier so is dit. Genesis 9 vers 3, alles wat beweeg en lewe sal julle voedsel wees, net soos die groen plante gee ek het in julle, net die vleis met sy siel, met sy bloed, mag julle nie eet nie. So, daar was nooit gebraai voor die vloed nie. En na die vloed, toe was daar gebraai. Correct. Nou, dit is met Godse mense. Ja, nou, hierdie is hoekom ek dit beklemtoon, van die, wat die vraag is daar, so, is dit wetenskaplik, die manier van hoe ons nou kyk na die dinosaurusse? Dis nie wetenskaplik om te sê, dat hulle was allemaal vreselike vleisvreters en hulle het soos dit rondgeharklip en dit, mens kan nie die voorvonderstelling maak nie. Dit is nie moontlik nie. En een van die redes van, ek meen iemand het op 'n stadium met dan vir my verduidelik hierso is dat die T-Rex wat sulke klein voorpote het en hierdie groot agterpote, nou jou balans is bietjie moeilik om te hardloop in goeters, nou ek weet op dat in flieks, dan kan hulle dit lekker dramatiseer om te sê, nee, maar sy stert achter is 'n teengewig, en dan dit is hoe hy so kan buk in goeters gryp en saak, maar dis 'n voorveronderstelling. Kom ons werk met dit wat die woord vir ons sê, en wat die woord vir ons sê, omstandighede was anders voor die vloed. Voor die vloed was daar nie vleis geëet nie, dus enig iets wat daai stadium geleef het, was in alle waarskynlikheid, was 'n plantvreter. Anders, hoekom sal het so wees, dat die Here gaan sê, dat die leeuw, die lam en die wolf, sal saam wei, 'n wolf wat wei, die leeuw wat strooi het soos 'n bees, daar's 'n rede vir die,
daar so is 'n wêreld wat vanaf gekom was en waarna toe sal teruggekeer word, waar dit nie nodig is vir iets om te sterwe, om iets anders te bevredig nie. So, het dinosourusse geleef? Ja. Is die manier hoe dit uitgebeeld word in wetenskap, is dit aanvaarbaar of akkuraat? Nee, ek glo nie dit is nie. Daar is ons baie vrae, daar is baie gespekuleer omtrent dit. Maar op die einde van die dag, die vraag wat ons onsself moet vra, is dat is onderwerp ek my gedagtes aan dit wat die woord sê, Of dan kyk ek net 'n stuk mis, dan sê ek nee, daai ek bly maar weg van daai stuk af. Dit is wat hy sê, as dit is wat dit sê, dan is dit okay, dis wat dit sê. Goed. Hoe gaan ek verander? Want die woord gaan nie verander nie. Ek moet verander. Heeltemal. Ek dink dis altyd wat ons beskikbaar het vir vandag se program. Baie dankie vir julle betrokkenheid om vrae na ons te stuur. As daar enigszins 'n addisionele vraag is waarvan julle nuuskierig is, stuur gerus in. As ons 'n vraag nie reg beantwoord, as julle sê, maar wag, dit is nie wat ek bedoel het nie, stuur dit ook en sê, dis eintlik my vraag, dan help ons om vir julle te help. Kom ons sluit af met gebed. Liewe Here, baie dankie vir die groot liefde. Mag ons elkeen, liewe Here, nederig van hart wees, dat wanneer ons die woord oopmaak, dat ons die Heilige Gees sal vra om ons te lei, om te verstaan wat daar geskrywe is, en nie net dit nie, dat ons deur die Heilige Gees se krag dit dan sal toepas, uitvoer, volvoer. Liewe Heer, ons kan nie sonder U nie, ons het U werklik nodig. Seën ons elkeen, liewe Heer, soos wat ons in die Bybel lees, en dit dan toepas. In naam ter ere. In Jesus naam. Amen.